Goeiedag vriende, dit is ons dagstukkie reeks transformasie. Vandag is dag 22 en dit is die tweede dagstukkie in hierdie week se tema Gesonde Verhoudinge. En ek kyk graag saam met jou na Jesus se woorde in Matteus 5:7. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Nou dit is deel van wat ons noem die Salige Sprekings en ons noem dit so net omdat elke sinnetjie van Jesus met die woord salig begin. Salig en baie dinge beteken baie gelukkig, geseend. Die Engels noem ons die beatitudes want dit kom van die Latynse woordjie wat beteken blessed af. Elke sinnetjie begin met die woordjie blessed, geseend. Jesus is besig om mense te seën en hy sê: "Julle sal diep geluk beleef in julle lewens as julle barmhartig is." Barmhartig. Onthou hierdie storie wat Jesus vertel het van die barmhartige Samaritaan. Iemand wat iemand anders in sy nood en behoeftes ondersteun. Jesus self word 'n getroue hoofpriester in Hebreërs 2 genoem omdat hy barmhartig is. Hy ontmoet ons op die plek waar ons om die nodigste het. Hy het medelee met ons, sê Hebreërs. Nou dit laat my dink aan die Engelse vertaling van die woordjie barmhartig merciful. Vriende, ek en jy weet dat ons nie God se barmhartigheid kan verdien nie. Hy is merciful teenoor ons. Dit is nie wat Jesus hier sê dat ons iets moet doen sodat God barmhartig kan wees vir ons nie. Nee, ons ontvang God se barmhartigheid in Jesus. En daarom kan ons dit nou ook uitdra in ons verhoudinge. As ons die vraag kan vra, waar kan ek jou ondersteun? Wat het ek wat jou kan help daar waar jy nou 'n behoefte het? En as ons ook kan sê, ek het ondersteuning nodig. Salig gelukkig is die barmhartiges, want hulle sal ook barmhartigheid ontvang. As ons weet, dis deel van wat nodig is in verhoudinge. Barmhartigheid Dan gaan ons die geluksvlakke in ons verhoudinge verdiep. En as ons gelukkig is in ons verhoudinge, is ons gelukkige mense. Eindelik kan ons net hier stop, maar die storie is nog groter. Jesus sê hierdie woorde nadat hy die koninkryk van God aangekondig het. Hy het gesê en jy kan dit lees in Matteus 4, die koninkryk van die hemele, dis die koninkryk van God het naby gekom. En dan roep Jesus 12 mans na hom, toe, wat die 12 stamme van Israel simboliseer, 12 leiers. Hoekom? Ons het gister oorgesels. Jesus is besig om 'n nuwe volk vir God saam te stel rondom homself. Hierdie toneel, ons noem dit die Bergpredikasie, herinner ons eintlik aan die eerste verbond toe God deur Moses met Israel 'n verbond gesluit het daar by die Berg Sinaai met God se teenwoordigheid. Dit was die ou verbond. Nou die nuwe verbond. Jesus wat teen 'n berg opgaan, 12 leiers roep en eintlik op 'n nuwe manier God se volk saamstel en hulle seën. Hier is die nuwe verbond en hoekom seën Jesus hierdie mense? Want hulle gaan nou die lig vir die wêreld wees. Dis mos wat verder in Matteus 5 staan. Die sout van die aarde. Hulle gaan die seën van die Here in hierdie wêreld indra. Hulle gaan die verteenwoordigers wees van God se koninkryk wat nou naby gekom het. En dis anders. Dis anders as wat die Israeliete gedink het. Hulle het geglo God se koninkryk gaan kom, maar hoe sal dit wees as God koning word in die wêreld en dinge begin regmaak? Die prentjie wat hulle gehad het is dieselfde prentjie as die wêreld. Dit gaan gesag en mag en geweld en posisie wees. In Israel gaan die topposisie hê. En hier kom Jesus en sê hy nee, hier is die mense wat God seën om sy lig en sy vrug in hierdie wêreld in te dra. Die sagmoediges die vredemakers, die barmhartiges, dis die mense wat God se koninkryk, God se seën in hierdie wêreld indra. En dit sê vir my soveel as dit kom by verhoudinge. Nommer 1, omdat dit God se plan is, is daar hoop vir elke verhouding. Nommer 2, my geluk in die lewe hang direk af of ek my verhoudinge tot God se beskikking stel. Nie eers te vra wat maak my gelukkig nie, maar hoe kan verhoudinge kanale word vir God se barmhartigheid? Barmhartigheid wat ek van God in Jesus ontvang. Hoe kan ek dit in verhoudinge dra, indra sodat God se koninkryk en God se seën deur verhoudinge kan kom? En nommer 3. Verhoudinge is die manier wat God hierdie wêreld kom seën wat God sy koningskap in hierdie wêreld kom vestig. Kom ons gesels môre verder.